is, wat ons vat op paaie, wat ons oplig en hoër stel in hierdie tye. Dankie vir hierdie geleentheid, Here. Dankie vir hierdie wonderlike klomp mense wat vanmôre in die huis van die Here is. Ons bid, laat U naam geheilig word hier. Laat die koninkryk kom en laat U wil geskied. Laat alles wees, Here, tot eer van U naam. En ons bid dit in Jesus naam en almal sê amen. Baie dankie. U kan U sitplekke neem. Nou ja, is jy bly om hier te wees, sê amen. Jy weet, ek het nou vir 'n oomblik te voel ek heerlikheid, as ek nou net 'n huilsessie kan kry, dan wil ek my nou net eers stik in huil en dan wil ek aangaan, jy weet, maar prys God, ek is nou weer reg. Prys die Here. Kyk, ons trane is nie van droefheid nie, is van die heerlikheid van die Here. Is dit nie waar nie? God is goed vir ons mense. Ek sê God is goed. Ek gaan met jou vanmôre so by die aanvang van hierdie tweede semester wat ons mee besig is. En terwyl ons nou mik na die einde van die jaar toe, maar wil ek vanmôre met u begin praat en ek wil 'n gedeelte aanhaal wat sekerlik baie bekend is by elkeen van u. Grietjie, baie welkom. En DJ en sy vroutjie. Here seën julle. Grietjie was so groot. Toe was sy laas hier in die kerk. Ek weet nie hoe jy die pad nou teruggekry nie, maar dis nie dat sy verdwaal het nie, maar sy was maar net by ander plekke gewees en het getrek en ek weet nou nie, haar pa is nou baie ver hier vanaf in elk geval, maar ek is bly om julle te sien. Die Here seën julle baie ryklik. Ek gaan 'n bekende psalm met u deel. Weet almal die WhatsAppie gekry? Ag, dan weet julle mos nou waaroor gaan ek praat. Ek hoop nie party het by die huis gebly en gesê, maar ag, ek ken dit goed. Prys die Here. Maar ons gaan jou help om dit beter te leer ken. Ek sê ons gaan jou net help om dit beter te ken. Is dit nie waar nie? Prys die Here. Ek wonder of u saam met my kan staan en dan gaan u saam met my hierdie psalm opsê as 'n aanvang van hierdie deel. Psalm 23. U sê dit maar net saam met my soos ek dit sê. En is u reg? Ons begin nou. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my. U stok en die staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teenstanders, en u maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Gee die Here eer. Amen. Ek kan die sitplekkies neem, baie dankie. Hierdie is 'n baie wonderlike en 'n besondere psalm. En so deur die loop van die diens en dit wat die Here op my hart gelê het, gaan ek met u net praat daaroor. En wil ek hê u moet dit so inneem. Maar ek wil veral met u begin oor die 3de vers, wat hierdie woorde sê, hy verkoop my siel. Sê dit saam met my, hy verkoop my siel. Nou daar's 2 woordjies wat ek nou graag gou so omskrywingkie voor wil gee, dat u dit net weer mooi in perspektief kan kry, en dat u dit net mooi kan nadink oor. Die een woordjie is die woordjie wat hy praat, siel, en die ander woordjie is verkoop. So met ander woorde, ek wil net gou vir u weer sê, wat sê dit
as Dawid dan hierdie psalm aangehaal het. Nou wanneer dit praat van 'n mens se siel, dan wil ek sê, die siel is die wil van 'n mens. Ken jy die wil? Jy weet die wil kan baie keer wederstrewig wees. Come on. Julle moet nou maar sê amen as ek die waarheid praat, anders moet jy net sê eina. Maar die wil is daar by die emosies betrokke. Dit is ook jou denke en dit is ook waar jou begeertes is. Maar dit wil ek sê, dis ook die plek waar die aanslag van die lewe is. Dis daar waar die druk van die lewe, baie keer die teleurstellings, die besluite wat ons moet neem, of ons dit reg doen, of ons dit verkeerd doen, is daarom altyd belangrik as jy iets wil doen, om die Here te vra. Is dit nie waar nie? Mens moet altyd na hom toe gaan, en dit is hier in die siel, wat 'n mens die dinge moet verwerk. Amen. So jy verstaan so ietsie nou net rondom die siel, net so by 'n deeltjie wat ek by die inleiding wil gee. Die tweede woordjie wat ek van wil praat, is dan ook die deel wat hy sê, hy verkook dan my siel. Wat beteken die woordjie verkook? By hierdie deel uit die Hebreëus is dit die woordjie shuv. Nou shuv beteken om te herstel. Die woordjie uit die Hebreëus beteken om terug te gee, om weer nuut te maak en om jou op die regte pad weer te bring. Wow! Ek dink die woordjie verkook het nogal 'n redelike saak wat hy inbring, is dit nie waar nie? Halleluja! Jy weet, Dawid bid en dan sê hy, dit is hy die Here, hy verkook my siel. Luister, hy verkook nie 'n mens se siel om net beter te voel nie. Kan ek vir jou sê, hy verkook die siel, sê dit eintlik, om jou innerlik weer te herstel. Om jou uitgeputheid wat jy aanlei, vir jou weer die krag daarmee te gee, en om jou krag weer nuut te maak. Dis wat Dawid sê, by hierdie gedeelte, die woord is shuv. En dan, om ons baie keer, wanneer ons op 'n verkeerde paadjie land, laat hy ons terugbring, weer na die regte pad toe, en ons daar op daardie pad te hou. Amen. Hy bring ons nie net terug na die regte pad toe nie, maar hy hou ons ook op die regte pad. Kan ek 'n amen kry daarvoor? Halleluja! Luister kerk, nou kom ek hier by Psalm 42, en so by die inleiding gaan ek nou net sommer eers vir u ook 'n bietjie skrif gee, om vir jou te sê wat sê die Bybel. Ek gaan dit net vir u lees wat sê jou 53 vertaling, maar dan gaan ek dit ook gou vir jou so bietjie opbreek, laat jy dit net so bietjie in 'n beter Afrikaans verstaan. Nou sê hy so, hy sê, wat buig jy jou neer, o my siel? Met wie praat hy? Met die siel. Hy sê, wat buig jy jou neer, o my siel, en is jy onrustig hier binne in my? Wow! Dan sê hy, hoop op God. Hy sê, want ek gaan hom nog loof, en hy sal my die verlossing skenk. Kom ek breek dit gou vir jou op, in so bietjie eenvoudige taal, laat jy dit net so bietjie beter kry. Dit sê eintlik, dat hier sê die psalmis, ek praat nou met myself. Jy weet, ek het baie keer gesê, jy kan met jouself praat, jy moet jou net nie self antwoord nie. Ek ken ouens, hulle werk aan karre, dan praat hulle met hulle self, maar ek het dan nog nie gehoor dat hulle antwoord hulle self. Maar ons doen dit ook maar, is dit nie waar nie. Maar hier sê die Bybel, dat jy moet met jouself praat. Hy sê, jong, ek het nou met myself gepraat. En weet jy wat sê hy vir homself? Hy sê, jy moenie nou moedeloos word nie. En moenie twyfel nie. Waarom is jou hart so seer? Vertrou
vertrou jy net op God. Halleluja. Jo, en dan gaan hy verder en sê, en ek gaan hom nog altyd loof, al kry ek partykeer swaar. Come on. Al is daar probleme. Hy sê, ek praat met myself, ek sê vir myself, luister, jy gaan nie moedeloos word nie, myself, jy gaan nie twyfel nie, jy gaan nie hartseer wees nie, myself, luister, ek gaan God nog altyd loof, al is daar swaar en moeilike dinge, en dit is hy wat my uit die swaar kry uit gaan red. Kan ek 'n groter amen kry as dit? Dat hy, die Here, gaan ons daaruit haal, en hy gaan ons uit die swaarheid red, en dan sê hy, en ek sal vir hom altyd 'n loflied sing, hallelujah. I will enter his gates with thanksgiving in my heart, and I will enter his courts with praise. Gee die Here eer as jy dit glo. Hallelujah. Luister. Nou gaan hy verder en dan praat hy hierdie dinge so mooi. Jy weet, ek wil net eers vir u sê, toe ek 4 jaar oud was, ek kan dit onthou, ek was in die volle evangeliekerk daardie tyd gewees, saam met my mamma julle. Ek was 'n baie klein seentjie, ek het nou baie van die kinders gehou, en hulle was eintlik, jy weet, ek het van hulle gehou, want die een het 'n dokter geword, en die ander het 'n advokaat geword. Nou, ek seker hoekom ek hulle gelike het, maar in elk geval. Maar ek like enige ou. Amen. Ek speel sommer net as ek dit sê. Maar ons was daar in die volle evangeliekerk. My ma het my Psalm 23 geleer. Ek kon onthou hoe het hulle my gevat. Kyk, my ma moes my eers betaal. Ek het gewerk vir 'n bietjie geld, jy weet. En as ek sy betaal, dan sal ek dit gaan opsê in die kerk. So ek werk in die bediening van jare al. En ek kan onthou hoe hulle my op 'n stoel getel, en hoe het ek op die stoel gestaan. En as 'n 4-jarige seentjie het ek voorgedra Psalm 23. Weet jy wat wil ek vir u sê? Ek is so bly my ma het my dit geleer. Want weet jy wat, geliefde? Tot vandag toe ken ek nie net Psalm 23 nie, maar kan ek nog vir jou sê, kan ek dit nog altyd toepas in my lewe. Amen. Jy sien, ons het 'n siel in ons wat dors na God. Weet jy, ek sê dit vir mense en ek gaan dit net weer vir die vinnig sê. As jy nie God werklik deur Jesus aangeneem het in jou lewe nie, het jy 'n holkol in jou lewe. Jy sal soek en soek en soek. Jy gaan dit nooit kry om 'n vervulling daarvoor te kry nie. Dis net die Here wat daai soeke kan vervul in jou en my lewe. Ek wens die wêreld kan dit begin verstaan. Want jy sien, daar is 'n soeke, daar's 'n dors hier in my siel na God. Jy sien, baie maal wil ek sê in die lewe, dan huil ons siele, is dit nie waar nie? Is ons ook bedroef hier binnekant? Maar ek wil sê, God ons Vader, deur Psalm 23, dan sê hy weet hoe om jou op te lig in hierdie lewe. Hy weet hoe om jou te herstel. Hy weet hoe om jou weer te verkoop, kan jy sê amen? Hy weet hoe om jou krag weer nuut te maak. Dawid sê hierdie woorde, hy sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groenwy velde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy verkoop my siel. Luister, ek wil jou vra, as jy kinders het, leer jou kinders, leer jou kleinkinders Psalm 23. En as jy dit kan, wil ek jou aanmoedig, leer jy dit ook, laat jy dit uit jou kop uit het. Amen. Ek kan jou waarborg,
As jy Psalm 23 toepas in jou lewe, gaan dit 'n verskil maak en dit gaan 'n impak hê op die res van jou lewe. En kan ek sommer sê, op die res van 2026. Amen. Halleluja. Jy sien, daar is twee baie belangrike dele wat ons eintlik baie goed ken. Die ene is in Matteus 6, daar by die bergpredikasie, waar Jesus hulle nou geleer het, het hy onder andere daar vir hulle ook die Onse Vader geleer. Daar's 'n plek met die naam van Pater Noster, hy's net so op die Olyfberg, dis die plek wat aangewys is, waar hulle nou die Onse Vader geleer het. Maar nou die Onse Vader, wil ek hê, jy moet net sien, is 'n baie kosbare gebed, kan jy sê amen? Is 'n kosbare gebed. Maar die Onse Vader is in 'n meervoudsvorm geskrywe. Jy sal sien, hy sê, en dan begin hy daar met ons Vader. Dan gaan hy verder, dan sê hy, ons daaglikse brood. Dan gaan hy verder, dan sê hy, vergeef ons skulde. Amen. Maar wanneer jy by Psalm 23 kom, dan is dit baie persoonlik. Dit word in die enkelvoud geskrywe. Die Here is my herder. Dan gaan hy verder, hy verkoop my siel. En dan sê hy, en al die dae van my lewe. Jy sien, Psalm 23 begin so mooi, dit is asof hy jou so op 'n pad vat, Psalm 23. Hy begin daar iewers om vir jou en my te sê, hey, daar's groen weivelde. Dan vat hy jou verder, dan kom jy later aan deur die donker skaduwees wat hy jou vat. Is dit reg? Maar dan gaan hy by die skaduwees weer verby, en weet jy waar eindig hy? Hy eindig in die huis van my Vader. Wow! Beteken dit ek en jy ook maar baie, is dit nie waar nie? Is dit nie? Jy weet, ons kry die beloftes en die dinge, o Here, dankie vir die groen weivelde, en dan skielik dan kom jy agter, o daar's maar laagtes ook. Die donkerte, die dieptes, wat ons baie keer, die doodskaduwees wat ons moet, maar weet jy wat, hy eindig altyd by die deel van die Vader se huis. En weet jy, dis alles om vir ons te gee, om ons weer te herstel. Om jou te verkoop, om jou moed te gee, al is ons so skape, wat verskrik word deur die lewe. Is dit nie waar nie? Jy weet, 'n herder in die velde, as jy dit nou ken, dan weet jy hoe gevaarlik was dit. Ek kan jou nou baie stories vertel, van hoe dat hulle dit gedoen het, en hoe dat die skaapwagter so opgetree het, rondom die sake, met die skape. 'n Skaapwagtertjie, het eenslag hierdie vertel. Ek onthou dit en ek wil dit graag in my lewe onthou. Hy sê terwyl hy die donker nag saam met sy skape is, toe het hy 'n vuur gemaak, groot bonfire. En hy sê die skape het so om die vuur gelê in die nag. Hy is herder, het daar gesit, en terwyl die skapies rustig lê, skielik, toes daar 'n gebrul van 'n leeu reg agter die skape. Hierdie skaapwagter vertel, hy sê in die naglig kon hy die reaksie van sy skape sien. Weet jy wat doen hulle? Die oomblik toe die leeu brul, toe spring hulle op en hulle staan almal regop. En weet jy waarna kyk hulle? Vir die skaapwagter. Hulle draai nie om te kyk van die leeu en die gevaar nie. Hulle kyk, wat gaan die herder doen? En wat is die reaksie van die herder? Wow! Ek sê, wow! Luister geliefde, daar's baie keer dinge wat gebeur met ons. Moenie laat die leeu se brul, dat die vyand jou verward maak nie. Hou jou oog op die herder, want die herder gaan jou lei, en hy gaan jou deurvat, en jy gaan deurkom by die ander kant. Jy's veilig as die herder net daar is. Wow! Luister kerk, Psalm 23
word so mooi bevestig in die Nuwe Testament. Daar in Johannes 10:11. Weet jy wat sê Jesus? Hoor wat sê Jesus? Hy sê, ek is die goeie herder. Halleluja. Ek dink dat Jesus moes sekerlik gedink het aan Psalm 23 van Dawid. En hy moes daarna verwys het, want die oomblik as hy praat van die herder, dan wil hy kom in die Nuwe Testament en sê, luister mense, verstaan, ek is jou herder. Ek is nie net 'n herder nie, maar ek is die goeie herder, wat vir jou sorg, wat vir jou gee. Jy sien die dag, toe jy Jesus aangeneem het, het hy jou herder geword. Amen. Wie het hom almal aangeneem? Julle klomp skape. Ja, ek wil my aan die hoogste lig en sê, ek is ook maar 'n ou skaap. Maar jy sien, ek het hom aangeneem as my herder. En ek weet dat hy sal sorg. En so tree hy dan op as herder en doen hy vir ons as skape wat ek en jy nodig het. Ek sê, as hy die herder is, en ek en jy is die kudde, die skapies, dan gaan hy die herder doen, wat die skapies nodig het. Weet jy, daar's baie dinge wat jy van die skaap kan leer. Een van die dinge wat jy kan leer is, hoe dat hy as herder, dan sê hy, daar's tye wat hulle vat, dan vat hulle olyfolie, dan smeer hulle dit aan die kop van die skaap. Dit hou die weerluise weg, dit hou die siektes en die pestsiektes van hulle af. En dan sê hulle, hy vat ook olie, as hulle seer gekry het, dan smeer hy olie op die skaafplekkie, of op die stukkende plek. Weet jy, die Nuwe Testament sê, dat olie is die simboliek van die Heilige Gees. Nou kom hy, die goeie herder, en weet jy wat maak hy? Wanneer die wurms en die weerluiste en die goed op jou wil klim van hierdie ou lewe, dan wil ek jou sê, dan is daar 'n herder wat sê, my kind, ek vryf die olie oor jou, laat die insekte en die dinge, en as jy 'n skaafplekkie het, is hy die herder, want hy weet wat die skaapie nodig het. Kan ek 'n amen kry in hierdie plek? Ek sê, kudde van God, luister mooi, ek en jy staan in hierdie dele, maar danksy die Here, daar is 'n goeie herder, wat help en wat onderneem en wat behandel. Onthou, die woordjie sjoef beteken om te verkoop. Is nie net om beter te voel nie, maar hoor my weer, as hy sê ek verkoop jou siel, dan sê hy eintlik, ek herstel jou, ek vernuwe jou. Ek is die een wat jou op die pad sal hou. Ek is die een wat jou terugbring as jy so bietjie afgedwaal het, want hy is die herder. Amen. Dink jy skape luister altyd net? Nee, hulle luister nie altyd nie. Hulle hoor nie altyd nie, maar die herder is daar. Sê man, ek sal jou herstel. Ek sal jou vernuwe. Ek sal jou op die pad hou. Jy sien, daar is tye, geliefde, wat ek wil sê, dat ek en jy moet verlore raak. Is dit waar? Tye wat ons neig om af te dwaal. Maar kan ek sê, ons herder bring ons terug, anders sal ons seer kry, anders sal ons verlore wees, want jy sien, hy is die een wat ons herstel. Hy is die een wat ons weer terugbring op die regte pad. Dis hy sê, ek verkoop jou siel. Skapie, as jy bietjie afdwaal, gaan ek jou terugtrek. Dis ons God. Hy is so genadig. Jy weet, partymaal, dan doen ek en jy ook mos maar dom dinge. Kan ek 'n amen kry? Of kry 'n eina? Prys die Here. Ons doen ook mos maar dom dinge, is dit waar? Ek weet nou nie waar ek hierdie woord gekry, maar ek het net hier gesê, ons is ook maar skaapagtig. Skaapagtig. Jy is skaapagtig. Ons bring dinge oor onsself
En weet jy wat maak mense? Hulle beskuldig en hulle blameer God, terwyl jy partykeer eers na jouself moet kyk, wat oor jou gekom het. Amen. Dan sal jy verstaan, hoeveel maal het ek in my bediening al gekry, dat mense kwaad raak vir God, hulle beskuldig God. Hoekom het hy dit gedoen? Hoekom het dit so gebeur? Luister my vriend, kom ek gee vir jou skrif, lees die Bybel, en laat ek vir jou sê, wat sê die Bybel? Nou kom hy so in Spreuke, en nou praat hy hierdie dele, en dan sê hy in die 13de hoofstuk, hy sê die 15de vers, hoor nou mooi, 'n goeie verstand verskaf guns, maar 'n weg van ontroues is hard. Kan ek dit gou vir jou weer 'n bietjie meer vereenvoudig? Hy sê eintlik, as jy jou sinne reg hou, en jy dink reg, en jou verstand is reg, gaan dit goed gaan met jou, hoor my, en die lewe gaan vir jou 'n fees wees. Ek wil weer sê, 'n sondaar kan alles in hierdie lewe gaan ondersoek, maar hoor my, hy sal honger bly en dors bly, want daar's niks wat hom waarlik versadig nie, dis net die Here wat jou versadig. Hy sê, as jy dan by die Here bly, en jy het 'n gesonde, goeie verstand, gaan die lewe vir jou 'n fees wees, en het gaan goed gaan met jou. Maar dan praat hy in die tweede deel, dan sê hy, maar vir daai ontroues, dit gaan met hulle sleg gaan, en vernietiging wag vir hulle. Ek dink is beter om by die Here te bly. Ek dink dis beter dat ek en jy ons skuilplek maak as skapies by die goeie herder. Kan ek 'n amen kry? Halleluja, laat ons by die Here bly en laat ons weet, Here, U is daar. Oh, prys die Here, kom ek lees vir U. Wat sê hy nou nog verder van dit? Nou kom hy in die 19de hoofstuk van Spreuke. En ek lees net weer, hy sê, 'n mens se sotheid bederwe sy weg, maar sy hart is vertorend op die Here. Hoor jy wat sê die Bybel? Hoor, dis wat mense, en julle het dit ook al gehoor, ek wil jou iets gee. Jy moet dit onthou in jou eie lewe, en jy moet ander mense ook kan reghelp. Hoor, as ek hom vereenvoudig, dan sê dit, 'n mens se eie dwaasheid ontwrig jou lewe. Hy sê, en dan verkwalik hulle die Here daarvoor. Dis presies wat dit sê. Wow. 'n mens se dwaasheid ontwrig baie keer jou lewe. En dan verkwalik hulle die Here God daarvoor. Ek wil amper sê, sies man. Amen. Sies man. Jy sien die herder wil jou net terugbring. Want jy begin afdwaal. Jy begin baie vat wat jy nie moet nie. Kom ek vat gou 'n paar voorbeelde uit die Bybel uit. Hoor nou Jona, en ek gaan nou klaarmaak, ek wil jou nie onnodig lank hou nie, maar gee my net gou 'n kansie. Jona het geleer, of sal ek sê, hy het dit geleer, dat God is eintlik goed, terwyl Jona eintlik die skuldige party was. Wat sê die Here vir Jona? Julle onthou mos daai goedjies daar van die Sondagskool. Jona was gestuur op pad na Ninive. Wat maak hy? Die Here sê Ninive is die plek. Hy gaan net mooi teenoorgestelde. Hy gaan na Tarsis toe, daar by Joppe. Ons was al by Joppe gewees. Dit is eintlik maar deel van Tel Aviv nou, daar in Israel. Nou daar by Joppe, toe vat hy die boot. Hy vlug na 'n ander kant toe. Maar weet jy, hulle vat hom en hy bring eintlik die oordeel oor homself, omdat hy nie God gehoor het nie. Gooi hom oorboord. Hy land in die see, en terwyl hy in die see is, toe kom God, soos 'n goeie herder. En hy het nie 'n staf gevat nie, maar hy vat 'n vis. En die vis sluk hom in. En God gee Jona genade, en hy spoeg hom uit op die see. En weet jy wat sien ek? God gee Jona weer 'n kans. Man, ons God is 'n God van kans.
Hy is daar vir ons, wanneer ons in hierdie dele staan, om in die dele te bly by die Here. Luister, weet jy, as jy gaan kyk na Jona 3 vers 1, jy kan tog daai skrif gaan aanhaal. Is 'n baie goeie en 'n wonderlike skrif. Hy sê, en God het 'n tweede maal met Jona gepraat. Is dit nie 'n wonderlike God nie? Hy is 'n God van nog kanse. Hy is 'n God wat help in die tye wanneer die nood daar is. Amen. Jy sien, Petrus was ook so 'n deel. Petrus maak foute. Jy sien, Petrus praat terwyl hy moes luister. Hy spog die oomblik toe hy moes bid. Hy slaap toe hy moes waak. Hy val van ver af terwyl hy eintlik naby aan Jesus moes loop. En tog sê die Here vir hom, jong, ou Petrus, op jou as 'n rots gaan ek my kerk nog bou. God gee hom nog 'n kans. Die verlore seun kan ons sien, hoe dat hy verkoos sy geld. Hy leef roekeloos in die wêreld. Maar sy einde was, weet jy wat was sy einde gewees? Dink net weer daaraan, hy was arm en hy was honger. Maar wie dit oor hom gebring? Hy homself. Ja, hy sê, gee my goed, ek wil gaan, en terwyl hy in daai deel staan, is dit net 'n deel 1 weer, wanneer hy kom, en hy sê, ek sal my eie sake reël. Luister, jy kan nie jou eie sake reël nie, jy kan wees wie jy wil. Jy het 'n herder nodig, want jy is net 'n skaap. Ja. Party kerke so nou gesê het, nou blaar 'n bietjie, nee, ek wil nie jy moet blaar nie, want jy is nie 'n skaap nie, jy is 'n deel van 'n skaap. Halleluja. Ek gaan nou nie met daai nonsens te maak raak nie. Amen. Jy kan maar Afrikaans praat, maar jy klink vir my baie keer soos 'n skaap. Party ons praat ook so skape. Om regkry in die rigting. Luister my geliefde, nou sê ek weer, hierdie verlore seun was sy eie toedoen, dat hy in daai dele gestaan het. Amen. Dis hy wat dit oor hom self gebring het. Maar weet jy wat? Daar's 'n pa wat 'n herder is, of 'n herderseienskap. Kan ek 'n amen kry? Halleluja, wat doen die pa? Die pa kyk, wanneer kom hy seun, daai kind van my, wanneer kom hy net weer terug? En weet jy wat? Die pa herstel hom. En ons weet hoe die jongste broer, of die oudste broer, baie jaloers was en so aan, maar die pa sê, ag man, gee vir hom weer 'n kleed. Geef vir hom 'n ring vir sy vinger, slag sommer die vetgemaakte kalwe en bring dit, laat ons eet en laat ons fees vier, want jy sien, hierdie kind het by homself uit tot sy sinne gekom en hy het by my weer uitgekom, want jy sien, hy moes eers by die draaipunt uitkom om te sê, ek gaan opstaan en ek gaan terug na my vader se huis toe. En die oomblik toe hy dit doen, het hy weer sy siel verkoek, om terug te draai, om te herstel, weer by die goeie herder uit te kom. Wow! Ek sê, that's the kind of God that I serve. That's the kind of God that I serve. Wat sê die Bybel? Hy kom in 2 Timoteus, ek gou vir u lees. Nou sê die Bybel so, hoor hierso. En ek gaan dit ook gou vir jou weer meer vereenvoudig. Hy sê, en hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang was, om sy wil te doen. Wie se wil? Die wil van die Satan. Hy sê, hulle moes nugter word. Hulle moes nugter word en vry van daai struike wat die duiwel daar stel. Hy sê, omdat die duiwel 'n plan het om jou in die struik te vang en jy sy wil begin te doen.
Wow. As ek dit vereenvoudig sê ek so, dan sal julle tot julle sinne kom en uit die duiwel se struik en sy vangnet ontsnap. Want so vang hy Satan jou as mens om dan te doen wat hy Satan wil hê jy moet doen. Maar hy wil jou verkoop. Hy wil ons vernuwe in die dele om te sê, Here, maar ek gaan nie in daai dele staan nie. Hy gaan my nuut maak, hy gaan my herstel. Verstel die verstand van die mens. Ag, weet jy wat wil ek sê? O Here, help Suid-Afrika. Herstel die verstande van Suid-Afrika se mense tot binne in die parlemente. Dat hulle weet, o, daar's 'n God wat nie kan maak. Dinge kan verander, weer op die regte paaie kan bring. Voordat die duiwel die mens gryp. Hy vang jou in 'n struik, sodat die mens sy Satan se wil sal doen. God sê, ek herstel jou. Weet jy wat wil ek vir jou sê? Bring jou foute. Bring jou tekortkome. Bring jou mislukkings. Weet jy, ek leer het uit die pottebakker uit. Amen. Toe die pottebakker se klei so misluk, ag, ek dink altyd daaraan. Sê, o Here, daar's klei wat baie keer misluk en verbrokkel, is dit so? Het jy ook al gevoel jy skiet tekort? Het jy ook al gevoel, o Here, ek maak foute, Here, ek is 'n mislukking. Luister vriend, hoor my, daar's 'n God in die hemel, hy's 'n pottebakker. Hy's 'n herder. En wanneer die klei kom, dan druk hy, dan brei hy die klei, en dan maak hy wat? 'n voorwerp wat vir hom behaaglik is. Hy gee weer 'n kans. Ons moet net nie laat die kanse bly deur ons verbygaan nie. Want die Satan wil jou in 'n struik vang. Maar wees nigter, sê die Here, word hier reg in jou siel, dat hy jou kan verkoop, dat hy jou kan herstel. Ek gaan vir 'n verhaaltjie vertel van 'n vrou, Dr. Billy Graham se dogter. Sy het 'n boek geskryf oor die dinge wat sy deurgemaak het. In kort, skrywer Ruth Graham, dan dit is Dr. Billy Graham se dogter. Sy was 21 jaar getroud. Na 21 jaar, toe vlug sy uit die huwelik uit. Ag, en sy voel, sy het haar ouers teleurgestel en sy het God teleurgestel. En sy sê, by daardie dele, kom sy na 6 maande uit die huwelik, deur die egskeiding ontmoet sy weer iemand. En sy trou weer. Haar ouers het gesê, Ruth, dis dalk 'n bietjie vinnig. Moenie so haastig wees nie. Maar beter wetig, het sy gegaan en sy het dit maar gedoen. En sy trou met die man. Hulle sê 5 weke skryf Ruth. Later, toe vlug sy uit daai huwelik uit. En sy bel haar pa. Sy sê vir hom, Dad, I'm coming home. Sy sê, maar in die kar, terwyl sy ry, voel sy weer eens hoe dat sy haar pa teleurgestel het. Die skande wat sy veroorsaak het. Sy dink wel, hoe gaan ek hulle in die oë kyk, deurdat ek hierdie fout nou weer 'n keer gemaak het? En Ruth sê, toe sy om die draai kom, toe sien sy haar pa by die hek. Sy ry in, hy stap na die deur toe, maak die deur oop, haal haar uit die kar uit en druk haar vas, en sê, welcome home, honey. Welcome home. Weet jy wat sê Ruth? Sy sê, dit was een van die grootste oomblikke in my lewe. Sy sê, ek was gebreek,
maar ek is aanvaar. Ek het vuil geword, maar ek is nog geliefd. Ek was uitgewerp, maar ek is weer verwelkom. So verstaan ons die goeie herder in ons lewens. As jy voel, jy het teleurgestel, jy het tekort geskiet, jy maak dit nie, jy het misluk, en kom ek sê net vir jou, elke mens beleef sulke tye. Elke mens, en as jy dit nog nie beleef het nie, welcome to the real life. Jy sal dit beleef. Dit is dinge wat gebeur. Maar weet jy wat wil ek vir jou sê? Vra net die Here, die goeie herder, dat hy jou siel verkwik. Dat hy die een sal wees wat jou weer herstel, wat jou nie herniet maak, wat jou weer op die regte pad kry. En weet jy, ek wil sluit hiermee en vir jou sê, meneer, dame, gemeente, mag goedheid en guns jou volg al die dae tot aan die einde. Jy weet, daar is 'n verhaaltjie wat ek gelees het, en hiermee sluit ek, van die man wat gesit het by 'n groot gehoor, en iewers het hulle gevra vir hierdie besondere persoon om Psalm 23 voor te dra, en baie dramaties het hierdie man met die strikdas netjies geklee gestaan en Psalm 23 voorgedra, en toe hy klaar is, toe staan die mense op en hulle klap die hande vir hom. Maar dan lei die ou verhaaltjie, maar daar sit toe 'n ou oom, hy is toe al 'n bietjie verslete, jou baard is lank, hy lyk nie so goed soos daai man nie, en hy stap toe op en hy sê, kan ek nie ook net Psalm 23 voordra nie? En toe hy begin om die Psalm voor te dra, toe begin die trane van mense se oë afloop. En toe word vir hom gevra, meneer, jy het dit nou gedoen, die eerste man het dit op 'n wonderlike wyse gedoen, hy het 'n handeklap gekry, maar by jou het ons gesien, dat mense vee trane af. Hoekom, meneer? Toe sê hy ken Psalm 23, maar ek ken die herder van Psalm 23. Ek en jy ken die herder. Ek wil dit sing, ek wil dit bely. Die Here is my herder. Niks sal my en jou ontbreek nie. Onthou, as jy Jesus aangeneem het, is hy jou herder. En weet jy wat gaan hy maak? Hy gaan jou herstel. Hy gaan jou nuut maak. Hy gaan jou verkoop. Hy gaan jou weer op die pad kry wat die herder van jou wil hê. Moenie agter jou kyk as die leeu brul. Amen. Moenie agter toe kyk nie. Hou jou oog op die herder. Halleluja. Die herder sal hom uitsort. Mag die Here jou seën en genade op jou rus. Staan saam met my. Steek jou hande op. Net daar waar jy staan. Dan sê jy net so ver as wat jy dit ken. Sê die Here is my herder. Niks gaan my ontbreek nie. Sê dit met jou lippe. Sê dit, bely hierdie Psalm so oomblik. Die Here is my herder. Here, niks gaan my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in hierdie groen weivelde. Hy vat my na waters waar rus is. Hy verkoop my siel. Hy verkoop hierdie siele vanmôre. Hy herstel
herstel mense, Here. Hy herstel probleme, omstandighede. Hy herstel mense wat nog nooit by die Here uitgekom het nie. Want die bloed van Jesus is ons anker in ons lewens. En hy breek nog bande, en almal wat dit glo, gee harde halleluja en gee die Here eer en sê my God lewe en hy verkoop my siel, hy verkoop my siel. Hy lei my in sy spore om te doen wat reg is. O Here my God, ek dank U daarvoor. Halleluja. Staan net.